Nou goed, hier werk ons met twee begrippe. Die een is die bruto binnenlandse besteding en die ander is die besteding op die bruto binnenlandse product. En die eerste concept gaan daaroor, wat is die besteding deur mense of die ekonomiese deelnemer, dit is huishoudings, privaat sektor, die owerheid, op goedere en dienste. Met die gevolg is hierso sluit ons invoere in en uitvoere word uitgesluit. En ons BBP is dan gelijk aan wat bestee word deur huishoudings plus deur die privaat sektor plus die owerheidssektor. Dit sluit dan die besteding op invoere in, maar nie die besteding op uitvoere nie, want dit word bestee deur mense buite die land of deur ander lande in die wêreld op ons goedere en dienste. So hier het ons dan die begrip, wat word bestee deur mense wat binne die grense van Suid-Afrika bly. Die besteding op die bruto binnelandse produk is wat word bestee op die goedere en dienste wat ons produseer in die land. Met ander woorde, hier is ons totale produksie van goedere en dienste. En wat hier gebeur is, ons kry dat huishoudings koop goedere en dienste, plus die privaat sektor, investeringsbesteding, plus die owerheid, plus uitvoere, minus invoere. So die rede hoekom jy uitvoere insluit, want dit word bestee deur die res van die wêreld op ons goedere en dienste, maar jy sluit invoere uit, so invoere word uitgesluit, want dit is nie deel van ons produksie van goedere en dienste. So as jy nou na hierdie twee begrippe kyk, kan jy sien, hierdie deel is dan die bruto binnelandse besteding. Nou indien die invoere meer is as die uitvoere, beteken dus dat die BBP sal groter wees as die besteding op die bruto binnelandse produk. Met ander woorde, dit kom daarop neer dat die mense binne die grense van Suid-Afrika bestee meer as die produksie van goedere en dienste binne in Suid-Afrika.